Die Vrye Mark Stichting stel 'n praktiese oplossing voor om die werkloosheid-vraagstuk in Suid-Afrika by te lê en Ethiopië bou die grootste lugvaartsentrum in Afrika. Goeiemiddag, my naam is Carla Burg en dis tyd vir Pretoria FM se visuele nuusbulletin in Afrikaans. Die nuusbulletin is met trots geborg deur Solidariteit. Die Vrye Mark Stichting stel 'n praktiese oplossing voor om die werkloosheid-vraagstuk in Suid-Afrika by te lê. Die land se werkloosheidssyfer bly hoog met 'n amptelike koers van 31,4% en 'n uitgebreide syfer van 42,1% volgens die jongste data. Die stigting stel 'n werksoekersvrystellingssertifikaat voor wat werksoekers sou toelaat om tydelik van arbeidswetgewing vrygestel te word om sodoende makliker werk te kry. Die organisasie is van die standpunt dat huidige arbeidswette, volgens internasionale studies, deur onder meer die Internasionale Monetaire Fonds en die Wêreldbank, werkgewers ontmoedig om mense in diens te neem en sodoende werkloosheid te vererger. Kyk, ons oplossing is eenvoudig en vrywillig. Die Vrye Mark Stichting se werksoeker vrystellingssertifikaat of JSEC. Indien iemand 6 maande of langer werkloos is, moet hulle toegelaat word om gratis 'n sertifikaat te kry wat hulle vir 2 jaar vrystel van die minimumloon en ander swaar arbeidsregulasies. Hulle en hul werkgewer kan dan alleen self onderhandel oor lone en voorwaardes. Dit gee hulle die kans om ervaring op te doen, vaardighede te leer en 'n voet in die deur te kry sonder om oneindig werkloos te bly. Die JSEC kan miljoene nuwe werksgeleenthede oornag ontsluit en mense se waardigheid herstel. Dit werk juis omdat dit vryheid en keuse teruggee aan die werksoeker. Meer inligting by freemarketfoundation.com. Die voorsitter van die parlementêre portefeulje-komitee oor water en sanitasie, Leon Basson, meen drastiese besnoeiings aan die departement se begroting kan Suid-Afrika se waterkrisis moontlik verdiep. Hy het die waarskuwing gerig nadat die minister, Phemi Majortina, haar departement se begroting en jaarlikse prestasieplanne vir 2026-2027 bekend gemaak het. Basson meen die departement se begrotingsvermindering van 23 miljard rand tot 21 miljard rand is fundamenteel teenstrydig met die land se waterwerklikheid. Majortina sê egter daar is reeds 'n nasionale wateraksieplan opgestel wat na goedkeuring glo op 30 April bekendgemaak sal word. Meer as 26,000 pasiënte kan tot 10 jaar vir heupoperasies in Gautengse openbare hospitale wag. Die inligting is deur die LUR vir Gesondheid in Gauteng, Faith Mazibuko, in 'n skriftelike antwoord op die DA se skadu LUR oor gesondheid in die provinsie, Dr. Jack Bloom, onthul. Die langste wagtye vir heupvervangingsoperasies is by groter hospitale, onder meer by Chris Hani Baragwanath, Charlotte Matseke en die Tembisa Hospitaal, waar pasiënte tussen 3 tot 10 jaar vir die operasie kan wag. Die kortste wagtye is by kleiner hospitale soos die Mamelodi Hospitaal, Leratong Hospitaal en Steve Biko Hospitaal. Volgens die departement word die lang wagtye onder meer aan ernstige personeeltekort toegeskryf, as ook gebrekkige toerusting. En 'n Chinese konstruksiegroep, Sinohydro, word daarvan beskuldig dat hy ernstige oortredings en moontlike menseregte skendings by die Karoo sonkragprojek in Suid-Afrika gepleeg het. Volgens 'n ondersoekverslag word beweringe gemaak van onwettige werkspermitte, die gebruik van ongedokumenteerde buitelandse werkers, swak werksomstandighede en selfs sterftes op die terrein. Die projek is deel van Suid-Afrika se hernubare energieuitbreiding en die betrokke maatskappye ontken die beweringe, terwyl owerhede die saak ondersoek. En ons sluit af met internasionale nuus vanaand. Ethiopië het begin met die bou van die Bishoto internasionale lughawe, wat die grootste lugvaartinfrastruktuurprojek in Afrika se geskiedenis gaan wees. Die projek gaan na beraming $12,5 miljard, oftewel 206 miljard rand, beloop. Die spoghawe beplan om teen 2030 jaarliks 110 miljoen reisigers te verwelkom, wat selfs meer is as Atlanta se wêreldbekende lughawe.
Ethiopian Airways gaan ook, of eerder Ethiopian Airlines, gaan ook 'n groot deel van die koste finansier om Addis Abeba as Afrika se hoofsentrum te vestig. Die ultramoderne terminaal wat deur Zaha Hadid Architects ontwerp word, sal ook plaaslike kulture weerspieël. Die projek mik om 'n aksieplan aan te neem wat lugdiens sal toelaat om vrylik tussen lidlande dan te kan vlieg. Dis al van my Carla Burg vir vanaand. Ons maak môre aand weer so. Tot dan toe, totsiens. Hey, die nuusbulletin is met trots geborg deur Solidariteit. Is jy bang? Dit's tyd. Jy kan dit doen. Jy kan dit doen. Jy kan dit nie, ek's 'n bietjie bang, maar jy gaan nie hier dit. Wag nou. Ek het dit. En nou? Great, you like it. Wat maak jy? Ek moet nie wees. Ek moet dit doen. Waarvan praat jy? Hulle sê solidariteit is op almal se lippe. Jy hoef nie 'n tattoo te kry nie. Kom, is maklik, ek wys jou. Hoorie, Jaco. Moenie dit oordink nie. Sluit aan by Solidariteit. Vinnig, gerieflik en pynloos.